Ja, my broer. Storie van my lewe. Ja. Hulle struggle daily vir 'n brood se geld. Moeder moet elke dag saam met daddy loop en skel. Van al hom pyn is weer uitgesuip. Die vriende is geëntertain. Dis hoekom hy na biere ruik en al die biere kyk. Want elke dag word die skeller en het erger en klere word net uitgesmyt. Dis 'n bitter saak, want daddy wil net slimmer raak. Het elke keer 'n boetekaart vir hoekom dinge erger raak. En die kinders bly al vra, soos: hoekom moet ons elke dag stukkende skoolklere dra? En die antwoorde raak maar skaars en daddy bly gesuip inkom en sê dat hy is huisbaas. Hy begin al slat, mami se oë blou en mami raak bekommerd, vra self: hoekom nou? Want voor die kansel het hy beloof hy sal haar lief hê, maar nou het die Brahmos 'n ander move. Seker hy. Die mense weet al in die pad al van hom. Hulle kyk haar al skief al en sê sy is dom. Maar wat die mense nie kan verstaan nie, hulle is al 10 jaar getroud, soos sy wil hom nie verlaat nie. Sy try hom regruk, maar die kanse word min en die bra wil net weg is, want hy syp hom vir sin. Hy raak al maar en 'n alkoholist, want as die biere uit sy system trek, wil hy net aggressive is. Maar moeder bly op haar knieë en glo steek dat die Here op die regte tyd met hom gaan werk. Maar dit affect die kinders negatief, want skel en beklei is nou part van wie hulle is. Dit is toe pad op, nou sukkel sy saam boetie, want boetie het begin sy, maar sy verloor die moetie. Maar so gaan die cycle aan en aan. Die is die storie van my lewe, die struggle van 'n colored man. Die is die storie van my lewe, die struggle van 'n colored man. Storie van my.